Hallo en welkom. Ek is Dominee Natasha en dankie dat jy ingeskakel het. Of jy nou hierdie boodskap kyk aan die begin van die jaar, in 'n tyd van onsekerheid of sommer net omdat jy 'n oomblik van rus en hoop nodig het, jy is welkom hier. Ons leef in 'n wêreld waar baie dinge wankel. Die weer is onvoorspelbaar, omstandighede verander vinnig en soms voel dit asof die grond onder ons voete skuif. Miskien sit jy vandag met vrae. Miskien is jy moeg. Miskien probeer jy net aanhou. Die goeie nuus is, God is nie afwesig in hierdie oomblikke nie. In 1 Korintiërs 1:8-9 lees ons hierdie woorde: God sal julle ook tot die einde toe laat vas staan. God is getrou. Hierdie woorde is geskryf aan 'n gemeente wat nie perfek was nie. Hulle het ook gesukkel. Daar was verdeeldheid en onsekerheid. En tog sê Paulus nie vir hulle doen beter en probeer harder nie. Hy sê eerder God is getrou. Dit beteken iets baie belangrik. Ons hoop rus nie op hoe sterk ons is nie, maar op wie God is. Wanneer alles rondom jou voel asof dit uit jou hande gly, is daar een wat jou vashou. Wanneer jy nie meer antwoorde het nie, is daar 'n God wat steeds teenwoordig is. Wanneer jy bang is vir wat voorlê, bly God dieselfde. Ons weet van Epifanie. Epifanie is die tyd waarin ons nou is. En dit herinner ons daaraan dat God homself openbaar. Nie net in groot wonderwerke nie, maar ook in stil beloftes soos hierdie, waar hy vir jou kan sê, ek is getrou, ek hou jou vas. Miskien hoor jy vandag hierdie woorde en dink, maar ek voel nie sterk nie. Dis reg so. Hierdie belofte is juis vir mense wat nie sterk voel nie. God sê nie hy sal jou dra as jy alles reg kry nie. Hy sê hy sal jou dra tot die einde toe en by jou wees in al daardie tye. Dit beteken deur die onsekerheid, deur die wag, deur die vrae aan die begin van hierdie jaar of waar jy ook al in jou lewe staan, mag jy hierdie waarheid vashou. Jy is nie alleen nie. God is getrou en hy laat nie los wat hy begin het nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U getrou is, selfs wanneer ons wankel. Dankie dat U ons vashou wanneer ons bang, moeg of onseker voel. Ek bid vir elkeen wat vandag luister. U weet waar hulle is, wat hulle dra en wat hulle nodig het. Gee rus vir moe harte, gee hoop waar daar moedeloosheid is. Gee vertroue vir die pad vorentoe. Here, help ons om vandag net hierdie een ding vas te hou. U is getrou. Amen.